Welkom by ons video oor projekidentifikasie en keuse. Ons sal tegnieke ondersoek wat help om projekte te kies wat in lyn is met organisatoriese doelwitte en verseker dat hulle die beste potensiaal vir sukses bied deur middel van effektiewe evaluering en prioritisering. Om organisatoriese behoeftes te verstaan, is dit noodsaaklik om potensiële projekte te identifiseer. Deur hierdie behoeftes te ontleed, kan ons spesifieke probleme of geleenthede identifiseer wat ons in staat stel om projekte te prioritiseer op grond van dringendheid en impak, met die fokus op die mees kritieke probleme. Uitvoerbaarheidsanalise is 'n belangrike stap in projekkeuse. Dit behels die evaluering van tegniese vereistes en hulpbronne, asook die beoordeling van finansiële aspekte soos begroting en opbrengs op belegging, ROI, om die projek se lewensvatbaarheid en potensiaal vir sukses te verseker. Kostevoordeelanalise speel 'n belangrike rol in projekevaluering. Deur geprojekteerde koste teen verwagte voordele te vergelyk, kan ons 'n projek se waarde bepaal, wat ingeligte besluitneming oor watter projekte om na te streef, bevorder. Punttellingmodelle help met projekevaluering deur die vestiging kriteria soos strategiese belyning en risiko. Projekte word dan gerangskik op grond van hoe goed hulle aan hierdie kriteria voldoen, wat 'n sistematiese benadering tot seleksie verseker. Risikobepaling is noodsaaklik in projekkeuse. Identifisering van potensiële risiko's en evaluering van hul impak maak voorsiening vir die ontwikkeling van versagtingsstrategieë wat die sukses van die projek verseker en onsekerhede tot die minimum beperk. Belangegroepanalise is noodsaaklik vir projeksukses. Deur belanghebbendes te identifiseer en hul invloed en belangstelling te assesseer, kan ons verseker dat hul behoeftes en verwagtinge in ag geneem word, wat ondersteuning en samewerking bevorder. Ten slotte verseker die toepassing van tegnieke soos behoeftebepaling, haalbaarheidsanalise en koste-voordeelanalise dat projekte lewensvatbaar en strategies in lyn is. Hierdie metodes help om projekte te kies wat ooreenstem met organisatoriese doelwitte en hulpbronne. Dankie dat jy gekyk het.